Ons is aan die einde van ons plattelandreeks hier in en om Klerksdorp. Ons kan nie vir julle vertel hoe lekker het ons gekuier by Frikkie Els van Simpie West nie. Ons gaan vandag 'n bietjie loer na Italiaanse twist op braai vleis. Wie weet wat met die parallelparkering gebeur het. Health and Wealth gaan ons bietjie kyk na SARS. Ons hoop julle almal se belastingsake is besig om in orde te kom en dan vra die apteker. Sy mag dalk net die regte antwoord vir jou hê. Vandag het ons weer vir Renate hier. So boere, ons het 'n Italianer gekry om vir julle te wys hoe kan jy jou braai so 'n bietjie ekstra oomf gee, ja, Renate? Yes, how are you? Can yourself. Good, good. So, what do you have for us today? Okay, so I thought, you know, every Klerksdorpian knows how to braai. So I thought what we do today is just give some a little extra rubs that you can apply to your meat before you throw it on the braai, and we're also going to do, I see sweet chili sauce is a big thing here, and I want to be able to show people how to make their own. Okay, wonderful. Mm. Let's get started. Okay, so we're going to do rubs for steaks. I've got the sweet chili sauce is a lovely marinade for chicken, and I thought ribs is quite big here in Klerksdorp, is it? It is. Okay. And there's baie lekker. Dis hoekom dit big is. Is it lekker? Yeah, yeah. Okay. I'll trust you on that one. I like meat to a certain extent, so this is definitely for my hubby. Okay. Okay. And then we're going to do a lovely dry rub for ribs. Okay. I thought we'd do dry rubs instead of the wet rubs. Though what's nice with the dry rubs is it really does get stuck into the flesh and stuff, and the taste is completely different to a normal wet rub. Okay. Wys ons hoe doen jy dit. Okay. So we're going to do a coffee rub first. Have you ever done coffee and rubs? Glad nie. Okay, great. Nee. Right. So we're on the right track. Ek dink nie ek het al enige rubs gedoen nie. Okay, well, now you're going to start. Okay. Okay. And what's nice as well is I find with the dry rub and stuff, it caramelizes so lovely on the braai, whereas the wet one, it tends to make the meat a little soft. Yeah. And you want a little bit of crisp here and there. Yeah. Okay. So let's start off with our coffee rub. We're going to start off with coffee. Okay, so I'm going to get our dish ready here. In fact, you can do it. I will talk to you about it. Feel. Okay, you're going to add one of those lovely, lekker, big spoons of that. Use a heap spoon. Once again, if they subscribe, they can have access to all the recipes. Yes. Great, there we go. A lekker heaped one. Yes, go for it. That's lovely. Right. Good. Okay, and then we're going to throw in some coarse salt. Okay, not fine, coarse salt. And feel? Use another, not as heaped, do a little less, yeah. So, yeah, great. Sure, this is a grove soutkie then. Yeah, it's nice. And it really does, it breaks down the proteins in the meat, so you do get really quite a tender piece of steak. Ek het al actually gesien hulle as hulle in pork belly maak. Yes, with the coarse salt. Yeah. And it helps with that crispiness. Okay, so then we've got paprika. You can also use a level size spoon. I'm using sweet paprika. Yes, perfect. People can use smoked paprika, is wonderful as well. Okay, it really does give that barbecue-y smell and taste. Then we've got a little bit of peri-peri spice, yeah? We feel. A little, half. Once again, the lovely thing with these rubs and stuff is people have the opportunity to really kind of tailor-make it to what they... If they want it hotter, add a little more chili. Okay, and then we're going to do some black pepper, also a quarter. There we go. Is hy fyn gemol? Yeah, that's the fine one. This is going to make you sneeze, girl. And then we've got, of course, when we don't use fresh garlic, we're using dry garlic. Okay, ook so kwart? Yes, the same as amount of the pepper, please. Okay, Okay, so dis vlokkies. Yes, little flakes. Great. And then a little bit of brown sugar, same amount. And that really does, once again, it caramelizes the meat beautifully on the braai. Okay, there we go. So that's your coffee rub. Okay. Oh, dit ruik lekker. Nice. Okay, so the whole thing here is you're going to take it. We'll do it now, actually. So let's take a little bit. And we're going to sprinkle it on our steaks. And really... massage it again. Be quite loving. Okay. Shameless. Beef has been through a lot.
So we're going to press it in there. And then I would recommend, don't put it straight on the bar. Really allow the flavors to kind of go into the meat. Okay. So anything from 4 hours to overnight is wonderful. So you be prepared. But I see Klerksdorp's peeps really take their braais quite seriously. Hulle doen. Yeah. Hulle doen. I see so. So hulle sal die extra moeite doen. I think, listen, it'll be worth it in the end. Yeah. Okay. Cool. So there's your steakies done. Lekker. Okay, so we're going to do the next one is the rib rub. You're going to get stuck into that. Okay, this one has got a different twist. This is a little bit more, it's got a lot more spices in it, quite a bit, but it really is lovely. Also a dry rub. So we're going to start off with, let's start off with brown sugar, because this is the bulk of the rub. Okay, so there's meer. Yeah, I would use 2 of those, please. Okay, because it's sweet chili. Yeah, this is the rib rub. Oh, we're going to do the sweet chili sauce later, yeah. 2. Okay, yes, please. Okay, then we're going to have some thyme, dry thyme. This is all dried ingredients. Yeah. 1 of those, please. Okay, lovely. Nice. Cumin. I love cumin. Okay. Work a full, yeah. Yes, yeah. They will go now. It's all equal parts. Okay. Did I use this a lot in Indian food? Yeah, definitely. Very much. So cumin is definitely, it's amazing how food is also quite a trendy thing. Like in a masala or something. Yes, yeah. And then we've got some nutmeg. Not too much of this. I'd use half. This is very strong. Jy sien, ek maak het nie, maar ek eet het. Dis hoekom ek het ken hoe dit ruik. You don't know what it smells like? No. Oh, no, I do know how what it smells like, but I don't make it normally. Nutmeg with butternut is incredible. Okay. Yeah. And then we've got some ginger, also the same amount. Ginger, nutmeg, and cumin are beautiful spices that work so well together. And we've got oregano. Oregano. We could use a heap of that. A heap? Yeah, boy. Is it a full spoon? I would say so, yeah. Okay. Yeah. There we go. And then we've got paprika again. I would say a full nice tablespoon, yeah. And garlic, also a tablespoon. And black pepper. Sure. So, jy kan eintlik vir van die maak a full spoon. Yes, please. En dit in 'n houertjie sit. Yeah, listen, that's the nice thing with it. You have the mix. You've got it. And you really can make quite a bit if you've got the quantities right. Mm-hmm. And once again, mix and match. If you feel like you want a little bit of heat, then add a bit of cayenne. We haven't done that yet. So that's basically your rib rub. Okay. Once again, you do the same as... Ooh, it's like lekker. Nice. So, yeah. What smells a bit citrusy in there? It's probably the nutmeg or the coriander. Yeah. Okay, so same thing. You'll have your ribs and you rub it nicely on the ribs and you let it sit for about 4 hours. Okay. Once that's done, you put it in a container and you can keep it in the spice rack or in the fridge. Wonderful. Okay, so those are your 2 spices. You've got your steak spice and your rib rub. And next we're going to do a sweet chili sauce for the chicken. So Renate, jy het nou vir ons die dry rubs gewys en hierdie is nou meer van 'n sweet chili, is dit 'n marinade of 'n sousie? What's nice is you can do either or. It's cooked to serve as a sauce or you can do it with I've done it with chicken thighs and chicken fillet and it really is lovely. Okay, so yeah. But what's nice is we're doing it so we can control what goes in it. And it's so nice that you get your kids involved in the process so they know what's good and what's bad. Okay. Yeah. So, but it's once again super easy to do. We have the end product here. We have garlic, pepper, chili, onion, brown sugar, and vinegar. That's it. Wonderlijk, wijs voor ons. Okay, so we're going to start off with the peppers. What I would recommend if our lovely viewers have a food processor, gooi everything in there. Okay. Except the vinegar and the sugar. And then once it's nice and fine, you throw it into your pot. Okay. Because you want it quite smooth. Fine. Yeah, that's the correct word. So we're going to just quickly do it here just to kind of give the effect. So we've got our peppers. And I'm using red and yellow peppers because it really does give that sweet chili color. Yeah, it's sweet and it's sweeter as the green one. It's weird, but they are. That's probably why they're more expensive. Okay, so you want this
If you're chopping it by hand, unfortunately, you're going to have to take the time to really do it super fine. Okay. And you're going to chuck that into your pot. And then once you've got all your ingredients in your pot, you're going to cook it quite slow. And you must be aware of, you can't just leave it because the bottom sticks quite quickly. It becomes like a jammy consistency and then it does have the potential to burn. No, as soon as that burns, it goes bitter. Mm. Yeah. So one whole onion. Okay. Also, another thing that people can do if they don't want to if they can't food process in the beginning, they can do it quite chunky. Yeah. And then towards the end of the stage, if they want to make it smooth, they can put it in a blender. Okay, it's just a smoothie. Yeah. So there's your onion. We've got quite a bit of garlic, of course. Maak het saak hoe fyn jy die knoffels sny. Knoffels, explain that one. Knoffel is garlic. Is that an Afrikaans thing? That's a thing, knoffel. That's a term, yes. Knoffel, I thought it was a... I don't know what it was. Yes. What a knoffel. It's a knoffel. Funny. It is. Now that you say it. So now what were you saying about the knoffel? Maak dit 'n verskil hoe fyn jy dit chop. Quite fine. Listen, once again, this is what we will do is once it's cooked, we can put it in this food process and make it super smooth. Okay. But it has to be quite fine. You want it, and also while it's cooking, it'll break down. Okay. So you've got your garlic, your onion, your peppers, and of course you need your chilies. And what's lovely with this, once again, if someone likes it quite spicy, they can add more chilies. I throw in the seeds because that's where the heat comes from. Okay. Otherwise, you're more than welcome to de-seed it. And funny enough, the heat is not only from the seed, but that vein there is where the main heat comes from. So you've got your chilies, your pepper, your garlic, and your onion. And you're going to throw in your sugar. Hoe veel omtrent? Listen, with all your peppers and stuff, you're going to use about a cup. Okay. So as jy dan die regte consistency. Yes. En onthou om op ons WhatsApp te subscribe, dan gaan jylle al Renate se resepte sommer per WhatsApp kry. Because then you can get the exact amount. Yeah. So you've got your sugar. Oh, and we've got an important ingredient. Ginger. Yeah. It really is wonderful. Dit ruik altyd so lekker vars. Ach man. Ginger tea, if you're not feeling nice, a little bit of ginger garlic tea. Oh my word, I'm really quite a garlic advocate. Eh? Verseker. Is jy plaas? Do you farm with it? Garlic, I wish I go through so much of it. And then you're going to use apple cider vinegar, which is also super good. Do you know that apple cider vinegar actually lowers the pH in your blood? I actually did know that, and I know it's like good for acidic, yes. Yeah, really, and really IBS good. And IBS and stuff. It's awesome. You're going to throw your, once again, they'll get all the measurements. Ugh, yeah, if they subscribe. And then what you're going to do is you're going to cook that over a low heat for about 30 minutes until you get like this. Like it steams. Yeah, actually, it must. Yeah. But once again, they're going to have to watch and then you get consistency like this, which is lovely. And this also for cheeses and stuff to pair with cheeses is divine. Cheeses, you can marinate your chicken in it. This can actually also be used like on one of the other episodes we did, the antipasti. Yes, absolutely. This is incredible with Kallenberg cheese. Yum. Okay, on a nice fresh piece of bread. So there is your sweet chili sauce. Wonderful. Done. So this will be used to rub the chicken in? Yes, correct. For the brine? Yes. We'll rub the chicken, marinate that for, once again, I would say for anything, 4 hours minimum to an evening, overnight. So, ons is aan die einde van ons platteland episode met Renate, wat ons chef was vir 4 episodes. Renate, thank you for being my oma, teaching me to make stuff from scratch. Thank it you. Was wonderful om by jou voete te sit en leer. Thank you. En ons het, jy het nou geweet hierdie seisoen deur, ons het 'n WhatsApp nommer, ons het 'n Telegram channel, so die kykers kan subscribe en ons sal resepte deel en dalk het hulle ook 'n paar vragies aan jou. Thank you, and thank you for letting me knoffels. Yes, I learned you word. Knoffel. Yeah, man, knoffels. Just don't say too much, then it gets a bit weird. No, it probably won't. Dankie Renate, ons thank sal, you. And it sal 'n eer wees om jou weer een van die tyd thank you so much. Thank you, thank you, thank you guys. Thank you.
Julle baie welkom by ons laaste tafel van In en Om Klerksdorp. Dit is 'n heerlike braai bord tafel. Ek het kleer ingesit die hele tyd het ons dieselfde tafeldoek gebruik, want dit is koud en het is ons wil warm eet en warm kuier en warm alles wat warm is en lekker warm klere gebruik. Ons het 'n wonderlike braai bord hier gehad. Ons het die heerlike rap van Renate het ek gebruik op die vleis. En ons het dit ingesmeer en ons het dit gebraai. En hier is sy 'n wonderlike tuisgemaakte chili chutney. En dan hierby gaan ons net om bietjie meer ekstra kleur te gooi, net 'n klein bietjie granaatpitte oorstrinkel. En dis dit. En julle moet wonderlik saam met ons kuier en baie baie dankie en dit was 'n verskriklike lekker fees gewees en 'n wonderlike fees in Klerksdorp. Baie dankie julle. Gewoonte Hardes Oosthuizen van Carfriend is by ons in studio. Lekker om hier te wees. Hoorie Hardes, watse voertuig gaan jy ons vandag wys? Ons ry vandag met 'n 2018 Golf GTI 7.5 DSG. Dis 'n mond vol. Dis 'n lekker een. En wie is jou gas? Dis Jack Nell, die hoof van Kiru. Kom, ons gaan kyk waaroor het julle gesels. Hi Jack, Hardes Oosthuizen, Carfriend, wat 'n voorreg om bietjie saam met jou te kan ry vandag. Hallo Hardes, lekker saam met jou te kuier. So ek weet hierdie is 'n Golf, maar wat se Golf is dit? Hierdie is 'n 2018 Golf GTI 7.5, een van die nuwe sypes. Yes. Dis baie baie mooi, ek moet sê, nogal. Impressive karretjie dit. Nou, great, kom ons gaan vat die kar. Kyk, lekker man. Vandag is ons saam Jack Nell, hoof van Kiru's privaat skool in Klerksdorp. Jack, wat 'n gelooflike voorreg vandag bietjie saam met jou kan ry. As ons kan begin, kom ons begin bietjie by wie's Jack, waar het jy begin, waar het jy gebore, hoe lank is jy in Klerksdorp en dan begin ons daar. Okay, Hardes, is lekker om saam met jou te kuier en ja, voorreg om saam met jou te wees. Ja, ek is gebore en getoe in Klerksdorp. Ek het gematrikuleer aan Westfalia. En so, gou gedink 1994. Ek is ook 'n Westfalia baba, maar net bietjie ver van jou. En toe ek kan by Pikke gaan studeer. Ek het BC graad in wiskunde en rekenaarprogrammering gedoen. Okay. Ek wou eintlik 'n ingenieur geword, maar ek's bietjie kleurblind en ja, toe in my matriekjaar toe het die opvoedkundige, sielkundige of wie ook al hulle was, gesê, dit is nie 'n goeie plan nie, jy gaan die plekke opblaas. Dit is nie een richting daar nie. En toe het ek in my derde jaar besluit, dit gaan die onderwijs ding doen, ek het 'n passie vir sport. Toe het ek afstudeer, ek het by St. Conrad's College begin in 1999. So. En ja, ek... So jy is 21 jaar al in die industrie? Ek is 21 jaar by die selde skool ook. Never mind, die selde in die industrie. Maar ja, die heren was goed gewees. Verzeker, het sy voete begin jek het en ou ander geleenthede gesoek het, geleenthede by skool. Ek het opgegaan, ek was skoupaar gegaan en ja. So ek het daar wiskunde gegee en rekenaarprogrammering en allerhande goedjies. Ja. Toe het ek al nou maar deur die, hoe soms sê, die leertjie geklim daar. Maar ja, was uit en uit genade en regtige blessing gewees elke keer. Yes. En toe, ja, toe 2012 toe die vorige uitvoerende hoof aanbeweeg. Ja. Heel toevallig in die Kiru groepen. Ja. En toe het ek die leisels oorgevat by die skool. En toe juli 2016 toe Kiru St. Conrad's gekoop. En toe was deel van die Kiru groep geword. Okay. En so van daarof het jy nie teruggekyk nie. Nee, ek het 'n passie vir wat ek doen. Verseker, dis 'n calling. Ek love die kinders en ja, dis regtig 'n blessing. Ja, verseker. Jack, en dan, jessie, ja, ek dink, laat ek sommer met die deur in die sitkamer val. Die COVID het ons geslaan en ek wil vir jou een ding sê, ek dink dat die education af, kan ek sê, die education departemente hard geslaan
En ek meen, maar jylle het nog heeltyd vir my Kiru Klerksdorp nou, het heeltyd vir my, jylle was in die gezicht van die mense, het hulle geeducate. Hoe het jylle dit reg gekry, die innovering? Vertel ons bykie van jylle syllabusse, hoe impacteer COVID jylle en hoe is jylle van plan om dit te manage, soos wat mens voorin toe gaan? En soos as die staatskole toemaak, is jylle ook onder die sambreel of kan jylle, het jylle half een sambreel onder wat jylle val as ek het so kan doen? Kyk hier is een baie technologisch gedrewe maatskapie. Okay. Die was die technologie is baie hoog ons prioriteitslys. So ons het so ongeveer, as ek het 2 jaar terug, kyk ons doen online leer in elk geval. By Kiru Klerksdorp doen ons het van graad 7 af. Oké, okay, so dit was in elk geval een plek? Dit was een plek gewees. Okay. Maar weet ons ons wat van hoofdkantoorse kant af het nogal redelijk visie, hulle is visionair en weet, hulle voel dat die fourth industrial revolution is hier so en weet, ons moet kinders equip om recht te wees. En dit is eintlik hartseer, as mens vat die syllabus oor die algemeen, is precies dieselfde as het was 20 jaar terug. Dis selfs toe ons op school was. Ja. Jy weet, ons is in die 21ste eeuw en ding het nie aanbeweeg nie. En Kiru in die opzicht, denk ek, is nogal, dat is fenomenaal. Weet, ons het robotics en weet allerhande goed dat ons bied. So jy het extra vakke wat nie noodwendig kom daarby nie is. Jy weet so, oor die laaste 2 jaar is ons personeel opgelei. En ek denk miskien net of ek myself in die rede val. Ek ben by ons kool regtig geseend met passievolle onderwijsers. Wat regtig uit hulle pad uit gaan om hulle self te equip met die technologie. Ja. Ek het great span ouwens wat ek mee saamwerk. En weet, ons het hier die hele ding in brei. So, toe die president die aankondiging gemaakt het van lockdown en ek weet, al was al 2 aankondigings as ek nou recht kan onthou. Ja. Toe die eerste ene gemaakt is, toe het ons dadelijk begin plannen maak, sê okay, hoe gaan ons dit doen, hoe gaan ons dat doen? Ons het klaar personeel vergaderings gehad en sê, right, ek het met Lisa begin voorbereid om online te gaan. En ek meen, ons het nie, ek is eerlijk, ons het nie weinig die perfecte recept gehad in die begin nie. Ja. Weet alsof een model wat Kiru maatskapie wil hee, ons moet of implementeer by elke school, maar elke school is uniek. Weet, verseker. Een school bijvoorbeeld in die Weskaap is anders as school in Johannesburg, anders school is Klerksdorp, Katoe, Bloemfontein enzovoort. Yes, en implementatie is maar die moeilikste van enige strategie of wat ook al. Ja, ek denk jy moet flexibel wees. 100%. Weet, en ek denk dis waar het ongelooflik was. Weet, ons personeel het hard gewerk. Weet, en dan, okay, dit werk nie 100% nie, kom ons tweak het om te verander het. En ja, van lockdown af het ons gehardklip. Ek weet, ons is nie op skedule nie, ons is voor skedule. Weet, tot so'n mate, ons weet die laaste maand of 2 van die jaar het gaan oorblij. Het gaan ons moet begin hersiening doen, want die syllabus gaan klaar wees. So jylle is eigenlijk heeltemaal vooruit. Ja. Jylle was eigenlijk so gekeer, dat jylle kon, waar ander skole dan nou, basis eers hulle goeders in plek moet kry en sovoorts, was jylle totaal gekeer. Ja, ek denk, dis maar resources, nee. Ek denk, ons is geseend, ek meen rechtig. Ons het baie resources wat ons kan implementeer, wat beskikbaar is. Natuurlijk, my begroting bly altyd een issue, daar is nie een boom waar jy die geld net vanaf kan plik. Ja, ja. Maar begroting moet ook ouers wees wat in visies glo. En mense wat on board is om te invest, en ek denk belangrik met investment is om te vertrou waarin jy invest. Ja. Want jy wil geld sien werk as jy dit vir 'n skool gee of wat ook. Myle vir jou geld heen. Yes, verseker. En dan, wat ek wil optel is vir die mense wat dalk nie weet nie, wat maak Kiru so uniek? Ek het nou 1 of 2 antwoorde, maar ek sal graag by jou wil hoor. Wat maak Kiru so uniek? Ek weet, soos internationaal geakkrediteer, as ons daar kan begin. Hoekom Kiru? Ek denk die voordeel, ek gaan begin met die internationale akkreditatie, ons skryf nie die staatsexamen einde matriek nie, ons skryf die IEB, dis die Independent Examinations Board. Ja. So dit is examen wat wereldwijd erken word. Ja. Die school is basis een voertuig en wat vir jou geleentheid gee om af te, kom ons sê nou maar, te springboard in die toekomst. En ons het kinders wat hier reg oor die hele wereld studeer. Ja. Al hulle geen oorbruggingsexamen te geskryf het enzovoorts nie. So wat dit beteken is, die syllabus wat jy hier so skryf word erken dwars oor die land. Dwars oor die wereld. Dwars oor die wereld. En die ding is, want daar is nie noodwendig aanpassings van uitslaan nie. Yes.
Weet je, ek denk in haar opzicht sit nogal een enorme voordeel. Ja. Binnen die Kira groep zelf, heb je ons allemaal in diezelfde model, ons in diezelfde curriculum, ons diezelfde programma. So, ja. Die voordeel, heb je een ding wat COVID veroorzaakt, het is dat baie mense wat hulle werk verloor het, wat moet skuif en so. Ja. So jy kan van een keer een school naar ander keer een school toe skuif. Seamlessly. Seamlessly. Ja. Selle proces, selle curriculum, selle schoolkleren. So. Jy weet, so, dit is nogal een amazing voordeel. En dan, ja, ek denk dat ons technologische benadering is ek denk is next level. Okay. So ek denk is, dis nogal, weet ons bereiken is nogal voor, met die transition in universiteit en is, vlotloos. Vlotloos. Bestaan is een woord, dat is vlotloos. Ek hoop so, maar ons het ons sit copyright gebom, as het nie die geval is nie. So as hy toekomst gebruik word, vlotloos is een fantastische woord. Seamless is eigenlijk wat ek gesê het, maar ek probeer mooi Afrikaans gebruik. 100%. Dan wat ek by wil uitvind, kom terug na Jock toe. Jock, jou wortels is in Klerksdorp, ek meen, allemaal ken jou in Klerksdorp. Jy het een gelooflike geleentheid nou om na een van die grootste Johannesburg of die grootste Kiro school wat in Johannesburg gelees toe te skuif as hoof daar so. Jees, wat een pleinbie vir Klerksdorp weer eens. Jees, wat een geleentheid daar, hoe groot is die school? Vertel ons bykie van die geleentheid. So die, ja, ek is een geleentheid op ons pad gekom het en dat hy ons baie dankbaar weer eens, baie geseend dat hy die geleentheid kry. Moeilike besluit, my wortels is diep hier, maar ja, die school is so'n korp van 2000 leerders op die stadium. Hulle hartel van babiekies af, so dit is een van die modelle in die Kira groep wat kinders van 2 maanden oud af, regdeur tot matriek. So hy vat hem van crash af, van crash af, regdeur, so daar is verpleegsters en you name it wat op die personeel is. En ja, so hulle dan 203 personeel. Ja, so dit is so 2,5 keer die grote leerdergetal gewys is wat ons hier het. Ja. En so dubbel die personeel grootte. Ons het so 102 personeel in Klerksdorp. Okay. Wat nou allemaal kosties personeel en grondstaf en allemaal insluit. Okay. So ja. Hulle sê as jy eerst Klerksdorp se water gedrink het, dan sukkel jy om hier weg te gaan. So, ja, het sterkte vir jou in Johannesburg. Ek denk met jou ondervinding en sovoorts, is het al die rechte tyd wat die heren jou release, om net bykie jou vlerke te sprei. En dan, kom bykie na Jock persoonlik toe. Vertel ons bykie meer van jou, getrouwd, kinders, waar trek jy? Also ek is getrouwd met Nelda, ek het 'n tweelingdogters, Rihanna en Marionei. Okay. Hulle het 16 geword verlede week. Okay, great. En ja, so hulle is 'n graad 10. Okay, hulle excited oor die skuif. Man, ja, dit was 'n moeilike besluit gewees. Hulle gaan graad 11 toe volgende jaar, so die plan is dat hulle gaan agterbly. Ja. En hulle sal matrikuleer hierso. Maar ja, ons gaan nou kyk die volgende maand of twee hoe dit gaan. Ja. Maar ja, ek hou daarvan om risiko's reg te bestuur. Verseker. En ja, ek wil nie met my kinders die toekomst speel nie. So, alles gelukkig, hulle doen goed, die school is baie goed vir hulle. Ja. En ja, en ek dink hulle, weet hulle is gelukkig hier. En hulle wil nie te veel op hierdie stadium in die lewe veranderinge, jy weet, te weerbring nie. Verseker, getrouwd en in Klerksdorp. Wat ek, miskies, ek wil my so half in die rede val, wat ek vir jou wil vraag is, ek probeer altyd bykie hoop en ouense getuienis vat om te kyk, jy weet, om weer vir ander mense weer eens hoop te gee. So, as jy iemand moet raad gee, wat bijvoorbeeld in 'n koöperatiewe setting sit, of in 'n skool sit, 'n onderwyser, wat se raad sal jy gee om te kom waar jy is? Ek meen, jy het nie oor nacht net die hoof van Kiro geraak nie, jy moes seker ook maar bietjie klippe gekou het en seker goeders verdier het ensovoorts. Wat se raad sal jy vir iemand gee wat graag wil klim, maar die geleentheid kom net nie, wat sal jy sê, die beste raad? Ja kyk, ek ben als geen substitute vir harde werk nie, ek moet vir dit sê. Jy weet, en ou kan ook nie opgee nie, daar is vir sekere harde pad en klippe wat ou kou en as uitdagings wat op ou se pad kom.
Maar ja, dan om te zijn voeten op je grond hou en zeker op je knieën die leven gaan. Je weet, iemand heeft onlangs van mij gezegd, je weet, ou bid so baie dat die Heere vir mens deure moet oopmaak. Sure. Maar ou bid nooit dat die Heere vir jou deure toemaak ook nie. Ja. Je weet, en ik moet zeggen, die hier reële besluitnemingsproces zit om Johannesburg te komen. En nou terug op je vraag. Ja. Je weet, uit gebid dat die Heere vir jou wijs wat om te doen. En weet, ek daar gebid, die Heere my regte deure oopmaak. En ja, toe aan begin sê, weet, bid dat die Heere asblief deure moet toemaak ook, wat moet toewees. Ja. Ja, en eerskielik toe het hy al begin gemoedsrus kry en weet al 'n paar dinge in plek geval en so aan. Maar dan is belangrik om jy met regte mense te omring ook. Jou so jy invloede? Ja, absoluut. As ek vroeër sê, ek is regtig geseend met 'n ongelooflike groep mense, familiemense, beginselvaste mense by Kira Klaarstorp. Ja. Dit is ouens wat jy loop en jy kan oorlog toe gaan met hulle. Ja, ja. En ek dink dis belangrik. So weet die sukses van 'n skool hang nie af van jou nou nie. Verseker. Jy weet die sukses van ons skool en ons is dankbaar vir die suksesse wat ons het, maar dis die span mense, weet dis 102 mense wat saamtrek, wat glo in 'n visie, wat hande vat en jy weet ons lag saam, ons huil saam. Maar ja, ek dink net ja, moet maar vashou in jou waardes en ja, glo maar in spirituele leiers ook. Ek ken vir Tertius. Ja, ja. Tertius is, ja, hy is a great ou en het, hy is a groot spirituele leier vir my. Okay. So, ja, en ek het sleutelmense in my lewe wat regtig go-to mense is, wat met ou deur swaar tye kan dra. Okay. So as ek het kan opsom, as ek mag, jy kan nou vir my sê is, jy moet persistent hê, jy moet persistent wees, jy moet werk. Maak nie saak of jy altyd die erkenning kry vir die werk nie, jy moet dit altyd met jou karakter en integriteit werk en weet dit tot die beste van jou vermoë gee jy iets terug vir iemand. Jy moet seker maak jy het die regte invloede rondom jou sodat jy nie jouself omring met mense wat jou negatief pomp nie, maar wat mense wat jou opbou en positiewe goeders in jou in jou geselskap en in jou brein insit. En dan die derde ding of vierde ding waarvan jy dan nou praat is accountability partners, mense saam wie jy 'n veilige omgewing kan skep om idees mee te bounce, dalk een of twee goed waarmee jy sukkel mee te bounce en dit deur te journey. Ja. Yesie, dankie vir jou raad op dit. Dis nogals powerful. En ja, yesie, ek moet vir jou sê, jy gaan 'n merkwaardige leemte los in Klerksdorp. As ek dit hoor, toe ek nou 'n bietjie op jou navorsing gedoen het ensovoorts, toe besef ek net hoe hoog die mense van jou praat ensovoorts. So, jy is sterkte vir jou, maar tong in die kies. Weet ek, jy los 'n groot gat in Klerksdorp. En ons bid regtig dat die Here jou sal seën. Ons bid dat hy voor jou uit sal gaan en dat hy jou grondgebied sal verbreed. Ag, waardeer. Dankie, Hardus. As ek reid, wat 'n voorreg. Ja, dankie. Dankie, man. Hoorie, dit lyk baie interessant. Het jy lekker gekuier? Awesome ou, awesome kar, baie lekker gekuier. Dit klink vir my goed. Hoor jy, Hardus, vandag praat ons nou oor 'n onderwerp wat baie naby aan my hart lê. Ek het gister 'n slaggat getref. Ja. En 'n band verloor in die proses. Yes. Ek het besef, ek weet nie wat om te doen in so tipe situasie nie. Okay, as jy my raad vra, eerstens om jy altyd te vergewis met die hoe om jou spaarwiel in jou kar te ruil. Ek meen party voertuie het slingers, maak seker jou jack werk, maak seker jy het 'n wheel spanner, al die basics moet daar wees. Maak seker jou wiel is gepomp en dan weet jy as jy op die pad gaan, as jy altyd toegerus. Met jou karre normaalweg het jy 'n pad bystand wat jy kan skakel. As jy vrou alleen is en jy is na ure, vergewis jouself met die voertuig wat jy ry, se hotline of se roadside assistance, telefoon op, bel hulle, sê vir hulle jy is vrou alleen, hulle moet jou asseblief kom help en daar hulle kom uit en hulle assisteer jou met die hele proses. Wie is dit wat jy moet sê, maar ek het 'n Volkswagen. Bel ek Volkswagen? Volkswagen se pad bystand. Okay. Want as jou kar nog onder fabriekswaarborg is, dis belangrik om dit te sê, dan is dit 'n diens wat hulle vir jou lewer wat ingesluit is in jou. En as hy nie meer onder daai waarborg is nie, dan is daar extended waarborge en niks verhoed jou om nog steeds hulle te bel nie, dan gaan dan net 'n koste implikasie wat ook al kan wees. Maar vir vrou alleen is my advies altyd, moenie net jou kar uitklim probeer 'n spaarwiel ruil nie. Bel iemand en vra vir hulp. En jou motorhandelaar of jou fabrikant is altyd 'n veilige opsie om na toe te gaan. Dit
Dit helpt mij baie, want ik het rarig niet geweet, oh my, wat moet ik nou doen nie? Verseker. Maar dankie Hardes Oosthuizen, ons vriend in die kar-industrie, se wenke is altijd baie opvaardig. So, die parallelparkering het jy toe nou met Jacques gedoen. Ek het sy tyd hier, so wil jy weet hoe vinnig het hy gaan. Ek is nogals nieuwsgierig. Is jy nieuwsgierig? Verseker. Kom, ek wys vir jou die tyd. 10.65 sekondes. Sjo, dis yes. Dis hoe vinnig, Jacques, daai, wat is die voertuig? 2018 GTI DSG. In die parallelparkering ingetrek het. Kom, ons gaan kyk gaan waar lê hy nou op die ranglys. Ons is al aan die einde van ons 4 weke in juli met ons gezondheid en welvaart geselsies met my wonderlijke span hier. So Willy, Keaton, Isabel, dit was lekker om die hele maand met julle pad te stap en die kijkers het soveel waarde gekry en bel een mens en sê dankie en het is alles julle. Ek is nie die kenner nie, ek faciliteer net. En vir die laaste gesprek van die maand gaan ons bietjie kyk wat beteken 'n holistiese benadering. 'N mens en 'n besigheid is eintlik die som van sy dele. Die mens bestaan uit soveel verskillende goed uit en daarom noem ek het sommer juist 'n portefeulje, nê? En julle kan bietjie gesels oor portefeulje bestuur in die eiendomsbedryf wat julle doen en dan skakel ons oor na Isabel. Ons baie dankie. Lekker om weer eens hier te wees by julle. Dis vir ons interessant gewees en 'n baie lekker pad tot nou toe. Dankie. Ja, so ons as rekenmeesters het ons op 'n stadium 'n geleentheid gesien om ook bietjie te diversifiseer en onder andere het ons begin om komplekse te bestuur. En ons het dit gedoen vanuit ons finansiële agtergrond. Die komplekse is nie alles net oor vergaderings en net vinnige heffing en vorderende uitgawe betaal nie. Jy weet, daar is ook meer daarin. Die geld moet bestuur word. Die begrotings wat opgestel word, het rekenkundige agtergrond nodig en 'n bietjie ervaring om te weet waartoe vat jy die kompleks en finansieel wat moet in plek wees. Ons doen beleggings vir die komplekse. So, dit is ook 'n ding wat jy moet 'n bietjie agtergrond hê oor die mark wat daar is en waar wil jy hulle geld belê vir die beste en die minste risiko, vir die beste opbrengs. So, jy werk met ander mense se geld. So, ons is ook natuurlik nou sterk met beginsels rondom die bestuur van geld en die beskerming van geld. So, komplekse het ook 10 jaar planne wat hulle byvoorbeeld moet opstel om hulle onderhoud in die volgende 10 jaar volgens wetgewing wat hulle moet uiteensit en dan moet hulle waardes daaraan koppel. So, dis nie enige ou wat dit kan doen nie. Dis nie sommer net iets wat jy op papier sit en dit is daar nie. Jy moet 'n bietjie rekenkundige agtergrond hê. Ja, Willie, ek woon self in 'n kompleks en so. En ek weet daar is ons reëls en regulasies. Mens moet eintlik 'n sekere bedrag ons ook terughou. Jy weet, om... En baie mense weet, of kompleksbestuurders en so weet ook nie daarvan nie, maar daar is guidelines en dis goed om dit te weet, want as 'n muur omval of 'n heining, 'n sekuriteitsheining breek of iets, waar moet hulle nou, dan moet die mense nou spesiale heffings betaal en ja, niemand van ons hou daarvan om spesiale heffings te betaal nie, jy het nie dit net altyd om uit jou sak uit te haal nie. Ja, dis ook om ek sê, daai ding moet bereken word en vooruit bereken word en dit is waar dit 'n bietjie moeilik raak. Jy weet jy moet dit doen, maar hoe doen jy dit? So, uit ons agtergrond uit is dit makkeliker en ek dink ons doen dit baie meer akkuraat. Selfs die maandelikse verwerking is dit baie meer akkurate weergawe wat die auditeure kry wat dit op die einde moet audit en afteken. Kry hulle baie beter weergawe van die komplekse finansiële posisie. Vir die jare. Ja. En dit is belangrik, as ek kan aanvul wat Willie gesê het, dit is belangrik om eintlik finansiële ouens te gebruik vir sulke goed, omdat die banke nou ook gaan beginne kyk na komplekse finansiële posisies. Hulle begin al klaar ons vra oor, as 'n ou eiendom wil koop, dan wil hulle kyk na die body corporate, hoe word dit bestuur? Is daar geld aan een kant gesit? Kan hierdie kompleks? Want onthou, as die geld nie reg bestuur word nie,
wat gaan gebeuren met die complexe voorkomst, waardes, gaan afnemen. En obviously, elke dorp het sy eie ekonomie rondom eiendomsmark, het een supply and demand. So, as jou bezig, jou complex nie recht bestuur word, nie gaan hy achteruit gaan, die waarde gaan afneem. So die banken gaan ook kyk na daai type goed, want hulle wil ook nie hee, die kliënt moet 500.000 rand sy eiendom koop, en dan na 2 jaar is het eindelijk 300.000 rand, of verstom wat die geld word van bestuur nie. So ek dink is baie belangrik, dat ouens in financiële games soos ons dit eindelijk doen. En nog een ding is, dit is met van die hele lockdown, die hele epidemie wat gebeur het, dit sit eindelijk mense nou in een baie bevoorrechte positie om eiendomme te koop. Verstaan, as jy, as mense wat nou eindelijk baie financieel zwaar krijg, dit sal eindelijk baie dele oopmaak vir mense nou om eiendomme te koop. En as jy nou kyk, wat krijg jy vir, kom ons sê, 500.000 rand se woonstel, kom ons sê, jy krijg 4.000 rand een maand se hierinkomste in Klaarsdorp, daai inkomste is eindelijk meer as wat die bank jy nou gaan gee met die rentekoers. So, in plaas van wat jy 500.000 rand vat en in die bank sit, kan jy eindelijk 500.000 rand se eiendom koop, of dalk selfs, as jy daai type geld het om het in een eiendom te sit, kan jy negotiate, of jy kan iemand wat klaar financial distress is, dalk 400.000 rand vir die selle eiendom betaal, wat jy amper meer as 10% groei dan nou gaan gee per jaar, waar as jy dit in die bank gaan sit, wat gaan jy kry op jou rente, wat nie goed is nie. So, dit is altyd goed om die bankse geld te gebruik om die eiendom te financier, en my persoonlijke gevoel is maar eiendom, en dit is ook om ons ook die eiendomme ding by ons praktijk gebring het. Sjoe, ja, so daar is een bykie meer van een holistische benadering wanneer jylle dan nou die bestuur van komplekse of eiendomme dan nou doen in geheel. Isabel, een mens is ook een baie komplekse wese, en een mens moet holistisch na jouself ook kyk. Wat beteken dit? Ja, Natasha, ek, vir partij is het tolke een cliché, maar vir my gaat het nog steeds oor, en het is weer, die Engelse sê dit so mooi, maar het is mind, body and soul. Jy kan nie met die een werk as die ander nie, daar moet een balans wees tussen die drie. En ek sien dit so baie in my praktijk, dat iemand met een lichaamsprobleem of seer, het baie keer een mind of een verstand iets wat pla, of een onderliggende stress, wat die pijn net erger maak. So, dit is my so belangrik om al die drie daai aan te spreek, vir alles mense by my uitkom en rehabiliteer. Maar hoe kan mense dit doen? Waar begin jy? Ja, dis nogal ook 'n uitdaging, want ek het al gesien, as het kom by lichaam, weet ons allemaal hoe, maar as het kom by mind en soul, dan weet mense nie regtig waar nie. So ek sal baie keer vir iemand vra wat voor my sit, het jy al jou mind 'n ruskans gegee? Dan sê hulle, ja, as ek slaap, maar ek sal baie keer vir hulle sê, kan jy vir 'n minuut aan niks dink nie? Nie een van, dis baie moeilik. Ja. So ek sal dit... En ek ongezond. Ja. Baie ongezond. So ek sal baie keer vir ouwe sê, ga net huis toe, net een keer een week, en gaan le, maar moet nie aan die slaap raak nie, gaan le en probeer vir een rikkie aan niks te dink nie, of laat jou gedagtes jou net bykie gaan, maar probeer om nie aan werk te dink nie, en dis nogal een uitdaging. Ja. So dan sal ek gewoonlik iets aanbeveel, soos probeer een strekklas, nie een fysieke klas waar jy moeg word, nie, maar een klas wat jy ontspan. Ja. Ek voel jy moet tenminste, al is het net een keer een week, mens moet probeer eindelijk een keer een dag, moet jy afskakel. Rus, ja, rus is so belangrijk. Rus, ja. Ons leven is so gejaagd. Ja, ja. So jy sê nie meer middagslaapies nie. Nee, nie middagslaap. Ja, dit moet eindelijk een intentionele rus wees. Ja, nie, ek pas iets, uit, want ek so moeg. Ja, amper iets specifiek. Of ek geef hulle asemhalings oefening vir 5 minute, waarop hulle net concentreer op hulle asemhaling, en ek moet sê, dit maak rarig dat jy beter voel. Ja, so ek sê ook een ou wat nie een gezonde mind het, nie sikkel om sy lichaam ook gezond te hou, want hy is beteken negatief, en dit maak het moeilijk. Ja, dit, ja. It boils down. Ja, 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 sure. Ja. Maar dankie, ek dink ons moet een dag net tips en pointers hê, jy weet wat jy kan doen, dan kan jy ons weer sekere oefeningkies. Ja, dit sal lekker wees. Nee. Ja, ja. Sjoe, maar dankie julle, dit was so lekker om te gesels oor om holisties na jou besigheid te kyk en na kompleks bestuur en dan nou jou liggaam ook. Ek dink, ek gaan so bietjie meer probeer rus. Dankie Isabel. Ja, dankie. Ons sien uit na die asemhalingsoefeninge. Oefeninge. Dankie vir jou. Dankie Natasha, dit was lekker. Ja.
die hele journey tot nou wat lijkt. Dat is een groot plezier, Jelle. Dank je. Dank je. Goeiedag by nog 'n episode van Vra die Apteker. My naam is Odette en ek verteenwoordig Laatslaan van Farmasie Spar. Vandag wil ek fokus op pasiënt meewerkendheid. 'N Beter term of 'n anglisisme as ek hom so kan vat is compliance. Dit sê net vir my soveel beter of vat dit net soveel beter vas. So, wat is compliance? Dit is waar jy wil hê jou pasiënt met sy medikasie optimaal gebruik, sodat hy die optimale voordeel van sy medikasie kan kry. Ons by ons apteek lewer ons 'n diens, ons noem dit 'n blisterverpakking, wat ons die pasiënt se pilletjies vir hom verpak om daai compliance te verhoog. Hierdie is veral die tipe pasiënte wat kan baat vind by blisters. Vergeet jy om jou medikasie te neem? Is jy bekommerd oor iemand wat nie sy medikasie gereeld neem nie? Reis jy gereeld of raak jy die mekaar met jou kroniese medikasie? Het ek dit gedrink, het ek dit nie gedrink nie? Ja, op enige van hierdie vrae, dan is hierdie 'n goeie produk om toe te voeg tot jou gesondheid. So wat dit basies behels is, ons kry 'n kroniese voorskrif. Ons vang jou inligting vas, ons kyk vir interaksies op ons stelsel en dan verpak ons dit in sulke geseelde blisterpakkies. Met ander woorde, jou pille kan nie op die grond val of uitval en dan as jy die mekaar en jy weet nie wat se pilletjies is, wat se pilletjies nie. So as jy vergeet het om jou pilletjies te neem, is dit baie maklik want dit sal nog wys. Ek het nog nie vanaand of vanmiddag of vanoggend se pilletjies gedrink nie. Hy kom ook met so 'n oulike blisterkap wat jy aan die agterkant indruk. Dan val al jou pilletjies in jou koppie in plaas van op die vloer en dit is dan makliker om dit dan net in te neem. Vir my wat hierdie produk uniek maak, is die feit dat hy met 'n uitgedrukte print-out kom in kleur. Ons sit 'n foto van die pasiënt op, so die dokter kan sien hierdie medikasie behoort aan my. Hierdie is toevallig my medikasie. Dit sê wanneer jy jou medikasie moet neem en hoeveel van elk. En dit identifiseer jou pilletjie. So dis nie meer die blou pilletjie nie. Die dokter of die suster of die persoon wat vir die persoon oppas by die huis of sorg toepas, kan sien die blou pilletjie is X of Y. En dan laastens wat vir my oulik is van hierdie produk, is jy kan as daar nood is, hierdie net so hospitaal toe vat. En jou dokter het 'n volledige rekord van jou kroniese medikasie en dit is ook identifiseerbaar met die prentjies wat saam met dit kom. Dit is ook minder geneig om vog in te trek want dit word geseël aan die agterkant. Wat die integriteit van jou medikasie ook beter in stand hou in plaas daarvan om jou pilletjies uit te pop in hierdie pilpoppers. Dis dan al oor compliance ten opsigte van blisters. Dankie dat jy saam gekyk het. Ek is Odette van Laatslaan Farmasie het Spar. As jy belangstel in hierdie diens, kontak ons gerus vir meer inligting. Dankie dat jy weer saam met ons gekuier het. Indien jy betrokke wil raak, enige vrae voorstelle het, kontak ons via Facebook of 'n e-pos. Die inligting is op die skerm. Sien jou volgende week, selfde tyd, selfde plek.